hoër echelon insetsel, die word aan jou gebring deur Deloitte. Vir innoverende denke en deeglike strategiese beplanning, gaan na Deloitte. Manie Web, wat verantwoordelik is vir RSG Geldsaake, doen tans 'n potgooi reeks oor sake en ander prominente figure in die finansiële omgewing. Die gesprekke getitel Hoër Echelon word volledig in video en klankformaat op die Manie Web webtuisters geplaas. Om na die klankgreep te luister, gaan na www.manieweb.co.za. Om na die video te kyk, gaan na youtube.com/moneyweb. Ons gas in hierdie Hoër Echelon gesprek, wat op Dinsdag 15 Januarie 2013 opgeneem is, is die deurwinterde en bekroonde ekonoom en entrepreneur Christo Luys van die selfgesigte EquoQuant Research Maatskappy in Johannesburg. Christo, goeiedag en hartlik welkom by RSG Geldsaake en Moneyweb. Middag Andries, baie dankie. Jy's natuurlik geen vreemdeling by RSG Geldsaake luisteraars nie, maar daar is vele ander lesers en kykers wat die onderhoud op die Moneyweb webtuiste volg, aan wie jy nie heeltemal bekend is nie. Vertel vir ons in 'n nette dop wie Christo Luys inderdaad is. Andries, ja, maar loopbaan begin by United Bouvereniging. Voor dit het ek by Universiteit van Johannesburg gestudeer, die vroeëre RAI soos ons dit geken het. Daar my honneurs gedoen. Ek sou aanvanklik aktuarieel gestudeer het. Ek het 'n beurs gehad van een van die groot versekeraars. Nie kans gesien op daai stadium om nou by 'n Engelse universiteit in Kaapstad in te val nie, en toe het ek maar die tweede beste opsie gekies, en dit was Rau. Hulle het my toegelaat om ekonometrie en honneurs te doen daar. Na die weermag het ek bietjie begin om na die studies te kyk, en toe het ek maar besluit, ek gaan eerder nie probeer werk kry hier in Johannesburg rond, en so die tweede onderhoud het ek gedink, dit is 'n goeie passing met myself in die maatskappy, en ek het toe by United begin. Vertel vir ons meer, ons gaan net nou meer praat oor jou beroepsloopbaan en ook jou geboorte en grootwordjare. EquoQuant, waarby jy betrokke is, wat jy gestig het, soos ek gesê het, wat doen julle, wat is julle aktiwiteit, saam met wie werk julle allemaal? Kyk, ek is hoofsaaklik in 'n werksverhouding met Quantech Research, wat in Pretoria gebaseer is. Hulle het 'n span van sê maar 8 of 9 mense, hoofsaaklik in die programmering IT omgewing, want hulle hoof produk, as mens dit so kan noem, is maar data en datastelsels, ekonomiese data. Seker mense wat daartoe inskryf het, toegang tot omtrent 1 miljoen datareekse of so. En dan natuurlik ook data toepassings, ons bereken inset, uitset, tabelle en die tipe van goed. En dit is baie belangrik as mens nou begin om om te konsulteer in sekere velde, om daardie gereedskap tot jou beskikking te hê. So, byvoorbeeld, net om 'n voorbeeld te noem, ons kyk na, sê nou maar, Eskom en die tariefverhogings, die impak wat dit op die ekonomie kan hê. Ons kyk na sekere kapitaalprojekte, en natuurlik, 'n kapitaalprojek het altyd twee, of as daar 'n groot projek is, sê maar iets soos die Kuga raffinaderij, daar naby in Port Elizabeth in die Kaap, hy het altyd twee impakke, daar is die kapitaalbestedingskomponent, en gewoonlik word daar nou natuurlik nie baie werksgeleenthede gegenereer nie, omdat baie van die kapitaal toerusting ingevoer moet word, maar as die ding dan nou eers operationeel is, dan kan ons nou vir die mense sê, hoeveel werksgeleenthede in watter kategorieë van beroepe, sê maar, professioneel of handearbeid en sovoorts geskep kan word, as ook dan al die ander vermenigvuldiger impakte op belasting, op staatsinkomste, op huishoudelike inkomste, op ekonomiese groei en sovoorts. So dis maar van die goed wat ons doen, en dan is ek ook redelik bedrywig met nuusbriewe skryf vir verskillende instansies, maar om mense net op hoogte te bring van goed, baie keer op 'n sektorale grondslag. Nou, kom ons voor ons nou verder praat oor jou beroepslewe, ons neem die gesprek terug na jou geboorte en grootwordjare.
Ja, maar hoofsaaklik, my pa was op die goudmyne gewerk, hy was 'n boergrondse ambtenaar, wat hulle genoem het, so hy is gereeld verplaas gewees, hy is finansiële bestuurder gewees op van die myne aan die Witwatersrand hoofsaaklik. Maar ek is in Virginia gebore en toe nou maar groot geword in Western area, Carlton Wil omgewing. Na matriek, soos ek sê, het ek nou gaan studeer op Universiteit Johannesburg. Wat het jou in daardie studierigting gedryf destyds? Wel, ek het baie gehou van wiskunde, en dit is snaaks, jy weet hoe mense oor jou pad kom, wat jou lewe in een of ander rigting kan stuur. Ek het baie gehou van somme maak, soos jy dit sê, op laerskool. Toe kry ons in standaard 7 'n onderwyser wat regtig waar nou nie van die beste kaliber was nie. Begin swak presteer in wiskunde en ek het amper, jy weet, op daai stadium het jy kon jy nog besluit, in standaard 8 moes jy jou vakkeuses doen, amper nie wiskunde gevat nie, weens die onderwyser wat ek dink baie swak was. En toe gelukkig kry ons 'n ouerige dame wat puik was in wiskunde, en ja, dit was eindelijk toe my beste vak op die end, en ek wou iets in 'n wiskundige richting doen, ek het ook ekonomie gehad op school, wetenskap en geskiedenis, hele snaakse mengsel van vakke, maar die kombinasie van wiskunde en ekonomie het vooral vir my gefascineer, en dis hoe ek eindelijk op die actuariële beroep uitgekom het. Maar op die ou en toch maar weer verander het in 'n meer suiwer ekonomiese wiskundige rigting. Ja, ek wil vir jou vraag, wat het jou toe uiteindelik in die interessante wêreld, interessante omgewing van die ekonomie weer teruggedruk? Wel, ek het, soos ek sê, ek het toe nou bietjie kennis gemaak met die type van vakinhoud wat ons sou hê in die aktuariële omgewing. En dit vir my maar 'n bietjie, hoe sal mens sê, gelyk asof jy nou, jy weet, dinge gaan leer wat eintlik maar net sowel deur 'n rekenaar gedoen kan word op jou end. So ek het maar bietjie twyfel gehad, ek dink dat dit geregverdig is nie, ek dink aktuare is oor die algemeen baie slim mense en hulle is natuurlik goed geleer, hulle dis harde studies, en hulle word dien ooreenkomstig, dink ek, goed vergoed. Vir my het die menslike element wat bykom as jy kyk na menslike gedrag en soort van, en dit kan kombineer met wiskundige modelle, het vir my nogal 'n groot aantreklikheid ingehou. Ja, die wêreld van die ekonom klink vir my natuurlik werelde weg van die wêreld van die aktuaris wat werk met die presiese syfers, die ding moet so wees en dis of reg of verkeerd. Die wêreld van die ekonom is 'n verskriklike, vinnig veranderde, onsekere en 'n onvoorspelbare wêreld, wat jy natuurlik vanselfsprekend 'n totale anderster belewensbenadering, 'n anderster uitkyk moet hê om die tipe van beroep te kan beoefen. Ja. Nee, ek dink, jy weet, ek het altyd vir die ouens gesê wat by my begin, wat by in my afdeling begin werk het. 3 groot goed wat jy moet kan doen om 'n ekonoom te word. Jy moet die syfers kan doen. En daar kan jy nie by verbykom nie. Dis eintlik jou beginpunt. As jy moet die syfers kan uitwerk, jy moet die hopelik die wiskunde agter dit kan doen, en ons, ek self nog steeds gebruik baie modelle. Ek het by United het ek geprogrammeer. Ek bedoel, ek moes die letterlik die funksie skryf om die modelle te kon doen, die ekonometriese modelle wat vir jou die antwoorde sou gee van ons vooruitskattings. So weet, is altyd handig om daai agtergrond te hê, maar jy moet ten minste, jy weet, met syfers kan werk en 'n liefde hê vir syfers. Dit is die beginpunt, en dan tweedens moet jy kan verwoord op papier wat jy waarneem, wat jy ervaar, wat is jou siening in terme van die gebeure wat in die vooruitsig gestel word. Jy moet dit ook in konteks kan plaas, vooral as jy natuurlik vir iemand, vir 'n werkgewer werk, wat jy gewoon het doen, of vir 'n kliënt, wat natuurlik 'n baie bepaalde behoefte het om jou inligting te gebruik. Of dan die gewone verbruiker daar op straat, die
persone wat daarin sou belangstel. So jy moet kan verwoord dan wat jy waarneem op die grond en wat wat jy in dan syfers verwoord. En dan derdens moet jy, ongelukkig vir my, want ek dink nie ek is 'n groot extrovert nie en ek dink nie ek is een van die beste sprekers in die wêreld nie, maar jy moet ongelukkig ook die gesproke woord kan voer. So jy moet dit vir mense, jy weet, wie jy ook al toespreek, wat gehoor dit ook al is, moet jy die sê maar die vakgebied of die inligting kan ontsluit oratories. Ontsluit, verduidelik en dan moet jy nog oortuig dat jy reg is, ok. Christa, jy is 'n bekroonde entrepreneur of 'n bekroonde ekonoom. Ek in die begin gesê, onder andere sake 24 en Beeld se ekonoom van die jaar. Wat is die uitdagings vir 'n ekonoom in die veranderlike en onvoorspelbare globale omgewing waarin ons ons tans bevind? Ja, kyk, ek dink dit hang baie af van in watter omgewing jy jouself bevind. 'N bankekonoom, 'n ekonoom by 'n batebestuurder, 'n ekonoom in 'n kleinhandelomgewing of in 'n vervaardigingsomgewing. Jy weet, elkeen dink ek sal maar 'n verskillende fokus moet hê op dit wat hy of sy doen. Maar ek dink jy weet die belangrikste is maar om te interpreteer wat aan die gebeur is, te voorspel. Ek dink nie voorspelling is noodwendig altyd die grootste taak van 'n ekonoom nie, alhoewel baie mense dit natuurlik beskou as alles wat jy doen, jy weet, jy probeer om te voorspel, en dit is eintlik maar 'n sekondêre. Die groter uitdaging is om, miskien kan mens dit noem, scenario beplanning te doen, jy weet, en hoe jy dan die onderneming, hoe dit eerstens die onderneming gaan raak, 'n sekere scenario of 'n uitkoms, en dan tweedens hoe die bedryf of onderneming dan behoort of te kan reageer op sulke omstandighede, jy weet. So ek dink dit is maar die groot uitdaging van die ekonom, en dis hoekom gewoonlik die konsultasie wat ons doen, sal ons van 'n reeks scenario's gebruik maak, of dit of dat, en jy weet, die alternatiewe uitkomste mooi uitstippel. Is daar bepaalde ekonomiese figure in die wêreld wat jou nou baie beïndruk, soos as jy nou sal terugsit en sê, nou gaan ek eers luister, ek hou nogal van wat hierdie man of hierdie vrou dikwels te sê het oor die ekonomie? Jy bedoel in Suid-Afrika? Suid-Afrika, die internasionale wêreld, ja. Ja, kyk, ek is nou nie 'n gereelde kyker van klips of sulke goed oor wat ouens te sê het nie. Ek vermy dit oor die algemeen ook om te veel na die kommentaar van ander ekonome, omdat jy weet, jy wil nou nie net nasing wat 'n ander ou gesê het nie. Maar daar's natuurlik heel wat persone in die geskiedenis waarvoor ek redelik respek het, boon behalwe nou die vader van ekonomie, 'n man soos Adam Smith. Is daar ook ander soos byvoorbeeld Hayek, dink ek, jy weet, hy was die groot vrye ondernemer, jy weet, persoon wat geglo het aan individuele ekonomiese vryheid en ook geïnstitusionaliseerde vryheid om jou besighede te laat opereer en te laat floreer in 'n omgewing waar mededinging eintlik die boottoon voer. So, ek dink Hayek was, ek dink, een van die grootste. Ja, ek wil vir jou vra dan, terwyl ons by die punt is, interessant, jy verwys na Adam Smith, die vader van die ekonomie, wat se eienskappe het hy gehad wat jou so beïndruk het? Wel, kyk, hy het natuurlik uit 'n agtergrond van waar haar maar redelik min was, basies niks nog geformaliseer was in terme van die ekonomie, het hy natuurlik die weet, menslike gedrag in terme van hoe hulle opereer in 'n omgewing waarin hulle moet verdien en waar hulle moet werk, woon en so aan, het hy, jy weet, dit eintlik op 'n mikro manier
bestudeer en toe dit in 'n mooi makro prentjie saamgevoeg. So ek dink jy weet hy het baie groot insig gehad om dit te kon doen sonder dat daar eintlik vooraf veel gedoen was op die vakgebied. Die vraag is miskien wyd, maar ek is seker jy het tog 'n paar punte op 'n paar van jou vingers, beroepslesse, persoonlike lewenslesse wat jy as 'n ekonom deur die jare geleer het. Ja, kyk, ek dink veral nou, jy weet dat mens toe ek begin werk het, het mens amper gesê, jy weet, baie ouens het 'n werk vir work for life, nie, 'n werk vir hulle lewe gehad. So hulle het by 'n maatskappy begin. En ek was amper op daai pad. Ek het 22 jaar in dieselfde onderneming. Intussen het die onderneming heeltemal verander. United het weggeval, later Absa geword. Maar essensieel was ek in dieselfde onderneming. Dit was vir my nogal 'n redelike groot sprong om nou te sê ek gaan nou daai redelike in 'n sin veilige omgewing vaarwel roep en maar op my eie gaan. Maar ek is op die ou end glad nie spyt nie, weet, dit het jou weer 'n heeltemal 'n ander perspektief gegee. En hulle sê mos, jy weet, jong mense van vandag, wel van 'n ruk terug, sou 3, 4, 5, 6, 7 werke gehad het. Vandag se jong mense kan dalk kyk na 2, 3, 4, 5 beroepe oor hulle lewenstyd, jy weet. So, ek dink, jy weet, mense kom maar by kruispaaie en dan moet jy besluite maak en daarvoor het jy nodig 'n eie ekosisteem, jy weet. Jy moet baie belangrik weet wat is jou mikpunte, jy weet. Dit moet nie vaag wees nie, dit moet redelik presies wees. En dan moet jy jou lewe daarvolgens inrig, jy weet, jy moet teikens hê vir feitelik elke ding, van finansiële doelwitte tot by jou verhoudinge met ander mense, kliënte wat jy wil dien, produkte wat jy wil lewer en jou strategie om daarby uit te kom. En ek dink in die verband veral is mentors, vriende en so voort dan van baie groot belang. Kom ons praat 'n bietjie oor die wêreld van die ekonomie soos wat hy tans lyk. Wat is daar wat jou beïndruk spesifiek? Ja, ek dink dit is daar is amper meer negatiefs ongelukkig nog steeds in die wêreldekonomie en wat van krag is en die waarskynlik die uitkomste vir nog 'n aantal jare gaan beïnvloed as wat daar positiewe faktore is. Maar daar is positiewe faktore. Ek dink, jy weet, ons is darm deur die ergste van die krisis. Mens hoop net nie dat goed in Europa en Amerika eskaleer nie. Ek bedoel, politiek, weer eens, is nou baie in die spervuur in Amerika, as hulle nie tot 'n vergelyk kan kom nie, en jy weet, die verkeerde beleidsrigtings word gevolg, kan die wêreld maklik weer in 'n resessie ingaan. Dieselfde met Europa, as hulle nie die saak reg bestuur nie, en Griekeland, dink ek, is feitelik afgeskryf in die proses, maar as ander lande soos Spanje en Italië dan ook in die knyp sal raak, en dit nou weer banke sou laat vou, en weer eens, dit kan die ekonomie in resessie dompel. Hierby in Suid-Afrika het ons, dink ek, daarom gelukkig, dat ons nie so groot probleem het met openbare skuld, soos hulle in ander lande het nie, alhoewel het amper verdubbel het nou al oor die afgelope 10 jaar of wat. Maar ek dink ons grootste uitdaging is maar met regeringsleiers, wat nie altyd die werking van of die privaat sektor, die bedrywe, maatskappye verstaan nie en nog minder die werking van die ekonomie goed verstaan. So ons grootste uitdaging is om ouens te kry wat werklik waar kan leierskap uitoefen, jy weet, wat visie het en wat die regte beleidsrigtings kan toepas en maak werk. Die tyd dit is ingehaal hierso. Dit die laaste vraag, in 'n netedop, is jy hoopvol dat ons binne 'n dekade of 'n bietjie meer kan uitkom by 'n punt waar ons daai 7 miljoen werksgeleenthede gaan skep wat dringend noodsaaklik is om die land vorentoe te neem, om te help welvaart skep, om armoede te verlig?
Ja, dit is moontlik, maar kyk, mense verloor altyd uit die oog dat groei eindelijk maar net van twee goed afkom. Jy kan meer gebruik van jou hulpbronne, jy kan meer hulpbronne in diens neem, kan mens maar sê, en dit is maar hoofsaaklik jou arbeid en jou kapitaal. Sonder groei is dit moeilik om werk te skep. Maar ongelukkig werk het nou ook so dat jy net kan groei indien jy werk skep en indien jy. So dit is die wat hulle in Engels sê catch 22 situasie wat ons sal moet oorkom. En ek dink een van die grootste maniere om dit te doen is met produktiwiteit. En werklik, daar begin jy alweer kyk na jou skoolstelsel, jou onderrigstelsel, jou opleidingsstelsel, insentiewe, jy kyk na belastings, jy weet. En al daai dinge speel maar 'n rol. So weer eens, of ons daai werksgeleente, ek dink dit is heeltemal moontlik. Ons het die potensiaal. Ons het al, jy weet, goeie infrastruktuur in ons ekonomie. Maar dit is daai wil om te sê, jy weet, vir die leiers, ons wil ook leer, ons wil ook agterkom. Ons moet ook die ding goed doen. Kwaliteit van leiers dink ek gaan op die ou end dit bepaal. Baie dankie vir die gesprek. Christo, voorspoed tot ander dag. Dan praat ons weer oor die wêreld van die ekonomie. Dankie Andries. En dit was Christo Luys. Hy is van die selfgesigte EcoQuant Research Maatskappy en hy's 'n deurwinterde en bekroonde ekonoom. En die hoor Echelon en Setsel, dis aan jou gebring deur Deloitte vir innoverende denke en deeglike strategiese beplanning. Gaan na Deloitte.